Besluitnemers en 14 provinsiale unies van die Suid-Afrikaanse Rugby Unie het vandag koppe gestamp oor hoe die winste uit televisie-uitsaairegte voortaan verdeel gaan word. Volgens 'n besluit by die algemene jaarvergadering gaan provinsies 56% van die winste ontvang en SARU gaan die res elders aanwend. Oor planne oor die aanstelling van die nuwe Springbok-breier is daar egter min verklap. Today's agenda is about principally about the budget and about television rights money being distributed so that rugby can benefit enormously. And I think that's always not easy because we have different size unions with different priorities. Die rugby ringkoppe moes ook die kwessie van transformasie in rugby indringend bespreek. Nadat die vakbond COSATU gisteraand in 'n vurige vergadering met SARU nog 'n verdere bohaai oor rasverteenwoordiging in rugby gemaak het. They'll assist us in terms of our transformation agenda. And as a massive trade union with huge influence in the country, I think it's quite pleasing to note that we will work closer together as we go forward in our challenges in transformation. Die Unie sê hulle is almal verbind tot transformasie. En praat Unies wat se transformasie volledig is en jy kan gaan kyk daarna. En dan is daar plekke wat sukkel. Kom ons adresseer die wat sukkel en ons maak reg wat reggemaak moet word. Ja, nee, maar transformasie gaan nie verdwyn nie. Intussen wou SARU beamptes nie veel sê oor die storm wat tans by die OP Rugby Unie woed nie. Dit volg na verskeie klubs en spelers die OP Rugby president Cheeky Watson se kop geëis het omdat talle spelers na maande steeds nie salarisse ontvang het nie. Watson wou glad nie vandag met Unies praat nie. Percy Wuljang, Unies, Kaapstad.